Welkom by vandag se video, waar ons die stelseldatabasisse in SQL Server sal ondersoek, die noodsaaklike komponente wat die algehele werking, konfigurasie en instandhouding van jou databasisomgewing bestuur. Elke stelseldatabase speel 'n unieke rol om SQL Server stabiel, doeltreffend en veilig te hou. Die meeste databases stoor kritieke inligting op stelselvlak, insluitend aanmeldrekeninge, bedienerkonfigurasie-instellings en besonderhede oor alle ander databasisse op die bediener. Die modeldatabasis dien as 'n sjabloon vir die skep van nuwe databasisse, wat beteken dat enige instellings of voorwerpe wat by die modeldatabasis gevoeg word, outomaties in toekomstige databasisse ingesluit word. Die temp-databasis bied tydelike berging vir tussentydse navraagresultate, tydelike tabelle en sorteerbewerkings tydens navraagverwerking, wat help om gladde werkverrigting te handhaaf. Die MSP-databasis word deur die SQL Server agent gebruik om geskeduleerde take, waarskuwings en outomatiese take soos rugsteun en onderhoudsplanne te bestuur. En dit bring ons by die einde van ons blik op die vier stelseldatabasisse in SQL Server, die master, model, temp en MSP-databasisse. Saam vorm hulle die ruggraat van SQL Server se funksionaliteit en verseker dat elke proses, konfigurasie en outomatiseringstaak glad en betroubaar verloop. Dankie vir die kyk en sien jou in die volgende video.